Hy sê die Messias was nie net die woord van God wat menslike vlees geword het nie, maar altyd die oneindige God sal wees. Sy heerlikheid is tot die ewigheid van die ewigheid. Amen. Uit die Aramese Bybel in gewone Engels. Hebreërs 13 vers 20 tot 21. 20 Nou is die God van die vrede, wat uit die plek van die dooies die groot herder van die kudde gebring het, Yeshua, die Messias, ons Here, deur die bloed van die ewige verbond. 21 Volmaak U in elke goeie werk om sy wil uit te voer en in ons te presteer wat ook al voor hom deur Yeshua die Messias is. Vir wie is die eer van die ewigheid van die ewigheid? Amen. Johannes 1 vers 14 uit die Aramese Bybel in gewone Engels 14 En die woord het vlees geword en onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid soos van die enigstes van die Vader, vol genade en waarheid. Johannes 1 vers 1 uit die Aramese Bybel in gewone Engels 1 In die oorsprong. Die woord was bestaan. En daardie woord was by God bestaan en daardie woord was homself God.